Vertel ons jou storie hier uit op die koekblik. Laat die wêreld nie meer wonder wie jy is. Laat jou storie hoop bring. Gaan leef nou as prins. Leef as prins. Laat elke dag tel. Leef as prins. Laat jou lig verskil. En welkom by episode 2 van Bak en Brou. Nou, Mary Ann, welkom weer Dankie. by ons lekker kookprogram. Ons wys vir julle lekker simpel, straightforward goed om te bak en dis so interessant, soos hierdie ene gaan nou glad nie eens meel in hê Niks nie. meel nie. Maar dit is straightforward. Ons maak hierdie resepte sodat jy gou vinnig vanmiddag by die huis kom, tjoep tjoep, en maak jy koekies en teen die tyd wat die kinders klaar gehokkie of gerugby of gekriket het, eet hulle lekker vars koek. 15 minute. Fantasties. Dit is hoe ons dit soek. Nou ja, kom ons wys vir ons hoe werk hierdie. So vandag het ons eers hierdie peanut butter, suiker en 'n eier. So jy het 'n koppie peanut butter, 'n koppie suiker en 'n eier. As jy dit wil minder suiker, kan jy minder suiker. Dit maak nie saak nie. Jy kan enige peanut butter gebruik wat jy wil. As jy nie hou van dis meer, jy kry peanut butter wat minder suiker in het, dan gebruik jy die een met die minder suiker. Jy kan die crunchy een gebruik. Daar is nou al 'n chocolate peanut butter, daar's 'n caramel peanut butter. So whatever jy Enige een wat jy wil gebruik. Hoe sê jy die suiker kan jy wat gebeur as jy hom minder maak? Hy gaan net nie so soet wees nie. Ek weet net nie, ek gooi maar 'n koppie suiker, want ek is bang as jy te min suiker, dan val hy uitmekaar uit. So die suiker bind hom, dink ek, meer, en as jy hom in die oond sit, dan caramelize hy lekker. So Okay. So maar jy kan hom minder jy maak kan as jy hom, jy kan hom. Jy gaan self toets en jy doen wat Ja, jy so jy kan 'n bietjie rondspeel as jy nou gesien het hy is vir jou te soet, dan drop jy jou suiker Drop die na suiker. halwe koppie toe tot waar jy voel is gemaklik. Ja. Ek sou net nie aan die peanut butter sny nie. Unless jy wil minder Natuurlijk nie. koekies hê. Daar kom 22 koekies uit, unless jy groot hande het. Wat ons op episode 1 gesien het. Ja. So anders is dit 22 klein koekies of jy kontrol dit soos jy wil. Fantasties. Dis regtig 'n ding wat jy aanpas by jouself. Ou moet nooit aan peanut butter minder maak nie. Jy kan meer maak, jy kan nooit minder Nee, maak. asseblief, hier is so lekker. Lekker. Wys vir ons dat ons begin. Nee, jy gaan. Gaan ek hom vandag gooi? doen jy die peanut butter. Okay, jy doen wonderlik. alles. Ek sal balletjies rol die keer. Wonderlik. So as daar foute is, julle moet maar net vergewe. My ma het my geleer koekies bak. Dit het ons wel gedoen. So ek kan 'n koek en 'n tert, maar ek is nou nie 'n Mary Ann met haar dingie. Dit is so Switsry. Mens vergeet nooit. Jy vergeet dit nooit nie. As julle vir Mary Ann ook soek, ons sit haar goeders op. As jy wil vir ons op die website vir ons ietsie sê of 'n resep deurstuur, asseblief stuur hom deur. Facebook net gaan loer. Facebook gaan loer, telefoonnommers op, whatever jy nodig het. Ons werk hom van daar af. Okay, gooi ek die suiker nou. Sit daai een daai kant in. Okay, so ons is klaar met die Suiker. man. Suiker. Jy mag dit nie aflek nie. Kan as jy wil, maar moet dit nou nie van ander Kyk, mense kom ons gee sit dit vir die So gooi. Suiker, Yes. eier. Kom ons nou, doen roer nog. jy hom lekker deur. Okay, dan gaan ons die eier, gaan ons hom sommer hier opbreek. Dan sê daar breek ons hom in. My hande is skoon, ek het hom gewas. Dan sê So, roer hom lekker deur. ons vat hierdie ene deur. Okay, dis nie so maklik soos wat dit lyk nie. Sy geniet hierdie nou. Ek doen baie. Maar kom ons kyk, daar kry ek dit reg. Ja. Lekker oral te deurroer op hierdie. Sien, vrouens laat dit altyd makliker lyk, né? Dit is baie makliker. Kom ek gee hom vir jou dat jy daai laaste stukkie vir ons om Okay. klits. So Kyk, hy is styf, julle, hierdie is 'n baie styf resep. En hoe langer jy hom los, dan raak hy nog stywer. O, So dis okay. 'n ding wat jy moet vinnig maak, want as jy hom te lank los, dan is hy baie styf. Dan gaan jy hom nie kan verwerk nie. Jy druk hom dan maar so in die gaatjies in en jy kry alles mooi af. Aha. Jy kan jou vingers gebruik as jy regtig wil, maar ons Ja. gaan nou maar nie dit doen Vir die vandag TV nie. sal ons dit nou nie doen vandag nie. En dan So dit- gewoonlik is daar nou 'n kind wat hier agter staan, "Mamma, kan ek Kan ek hom afluk? lek?" Kan ek hom Hulle lek?" beklei omtrent vir hierdie ding om dit te lek. Ja, hoor. absoluut. So ons sal vir ons prompts kry, ons sal kinders inkry wat die volgende ene vir ons kom lek. As Hulle hy moet net die vuiste slaan nie. dan So sê jy gaan jou beste doen hierso, julle, met 'n spatula, soos ek sê, jou vingers is maar die beste tool om hierdie uit te kry. En dan is daai nou maar vir 'n kind om te Daar is lek. nou 'n lekkertjie, ja. En dan roer jy hom lekker deur vir sekerheid. En dan Jy moet ruik hoe lekker ruik hierdie. Dit verskriklik lekker. As jy Goeie nou 'n genade. peanut allergie het, moet dit asseblief nie doen nie. Natuurlik. Maak seker voor jy enige van ons resepte eet, maak seker dat dit nie by jou dieet of jou Wel, as jy gaan koekies eet, gaan jy nie op 'n dieet wees Nee. nie. So, Ja, hang af. Handjie. As jy die eet toelaat. Ja. So julle, Jy kan hierdie met jou vingers doen as jy wil. Ek mind nie om dit met my vingers te doen nie. Of jy vat teelepeltjies. So ek gaan julle vandag wys Ja, hoe wys werk ons die so teelepeltjie storie. So kom ons skuif daai proeseltjie so. daar. Ek gaan 'n sluk van my koekblik koffie drink. Dan vat jy jou twee teelepeltjies. Jy skep. Jy draai jou een teelepeltjie om en dan doen jy dit. So dan maak hy 'n balletjie eventueel. So dis bietjie So kratikali jy hierso. lig jou teelepeltjie jou hand op. As jy hom skep, lig jou hand op, die hand skep, lig op. Dan sit jy hom op jou pannetjie en dan het jy nou jou vurk, maar ons doen dit jou laaste, dan druk jy nou jou. So jy kan klein teelepeltjies gebruik, jy kan gewone eetlepels gebruik. Kan jy met die eetlepels ook 'n Jy kan groter dieselfde koekie? doen. Dis nou 'n groter koekie vir die. Jy kan presies dieselfde doen. Dis dan Dis nou net 'n pappa se groter koekie wat nou gaan bietjie groter wees. So jy vat so 'n bietjie en dan selfde metode, oef, as die teelepeltjie, Wax on, wax off. Ja. Daar gaan hy. dan maak hy jou balletjie. Dit is seker beter so, anders gaan jy peanut butter tot vanmiddag in jou naels hê. Nee, dis nie so erg daarom nie. Okay. En dan op die pan of beste een is jy vat nou maar net jou pinch en jy rol hom lekker. Hy stiek daarom nie op jou hande nie, julle. Ja, okay, so dit is dis amper 'n vinniger. So jy kan maar help. Dis hy, kom ek help jou daarso. Wonderlik. Okay, jy sien ek vat weer in groot Groot maat, groot hoeveelhede. So ons rol hom net lekker. rol hom, pak hom, baie maklik. Ons druk nie vandag met die vinger nie. Jy kan as jy wil, kan jy as jy hom klaar gebak het ekstra peanut butter insit. Ja. Marianne, hoekom sal daar nou nie deeg in so iets wees nie? Dan gaan hy te meelerig wees. Ek is seker daarvan as jy hom byt, gaan dit net meel wees. Want hierdie koekie self, as jy hom nou bak, jy kontrol nou maar, jy kyk en jy voel, is jy happy met hoe hy lyk, breek hom oop, jy sal sien, is hy nou reg, is hy nie. Omdat daar nie meel in is nie, is daar nie, ek kan nie vir jou sê hy gaan nie hard word. Hy kan seker as jy hom los, gaan hy verbrand. Maar anders is 'n baie lekker koekie. Hy's lekker chewy, wil ek amper sê. Ek weet nou nie wat se Afrikaanse woord nie, maar hy's lekker chewy. So Maar wat ek nogal hou van hierdie met die peanut butter, hier is nou veral so voor jy jou kind aflaai vir rugby of vir hokkie, dan eet hy so 2 peanut butter That's it. koekies en dit gee hom so 'n bietjie start die engines vir hom vir die, daar het Baie ek 'n lekker. bil En dit gemaak. is so maklik. Hulle kan dit self ook doen as hulle Ja, natuurlik. Dis juist hoekom ons hierdie resepte maak, is dat mense nie net vir hulle self nie, maar dat die kinders kan leer dat hulle in 'n vakansietyd kan hulle Baie maklike resep. Ja, sien, daar's nou 2 of 3 groot balletjies daarin. Dis oukei, ons deel daarmee. Hier Kom is nog 'n stukkie kyk daar. daai. Kyk, Daar's hy. daar's hy. Fantasties. En dan gaan hierdie ding so, ons het een eier, een koppie peanut butter, een suiker, en dan meng ons alles bymekaar. Alles meng jy saam, jy maak jou balletjies. As jy wil fancy wees, maak jy 'n vurk, jy druk hom plat. Laat hy sulke mooi patroontjies maak. Jy hoef natuurlik Ja, jy hoef nie. En dan magic happens, want as jy hierdie ouetjie in die oond sit en hy kom uit, hy pof nogals op. Dit lyk soos 'n plat ou dingetjie, maar as hy uit die oond uitkom, is hy lekker opgepof. So, hoe lank is jy het nou vir ons in vorige program bietjie vertel, maar waar die koekie ding ingekom in jou lewe? My ouma. Ek het altyd vakansies by my ouma gaan kuier op die sy het in Bethal gebly op 'n plaas. En Brahman die beeste gehad en my ouma is altyd, jy het altyd in die tuin gekry of in die kombuis. So sy het my geleer hoe om aartappels te skil, weet al daai lekker dingetjies. En soetkoekies en gemmerkoekies. Daar was altyd koekies. Altyd koekies. Jy het nooit by my ouma gekyk dan was daar nie koekies nie. En sy was mal oor peanut butter. Ek kan onthou, my ouma het altyd soos peanuts geruik, want sy het altyd 'n pakkie peanuts in haar sak gehad en aan die ander kant haar sigarette. So dis definitief waar dit vandaan gekom met die liefde vir koekies. Ek is nou nie, ek het nie groen vingers as my ouma nie. My plante gaan dood. Ek het my vyf plante hierso. Maar koekies definitief by my ouma. My pa is ook iemand wat, hy bak ook goed. My ma bak ook altyd So dis goed. in die familie. Dis so in die familie. Ons al die boeties en sissies. Ons hou van bak en brou en lekker eet. Ons almal hou van lekker eet. Dis die belangrikste Dis die van alles. lekkerste. Hierdie is nou om 'n bietjie dekor te Ja, gee. as jy nou sou wou, dis mos nou maar net 'n ietsie. Bietjie mooi mooi As so jy met. voel hy lyk bietjie plain vir jou, dan vat jy nou jou. Hier's caramel chips. Ek het hulle sommer self gemaak. Smelt nou maar jou caramel sjokolade en jy maak net sulke kolletjies op 'n papiertjie. 'n Baking. Maar hier is 'n lekker vakansie ding. Ek onthou met ons het, My ma het altyd so vir ons op die groot tafel en ons ook so gesit en ons almal gerol en gedeeg en Kersfeeskoekies. En dan maak jy koekies en dit is eintlik lekkerder as wat jy net winkelkoekies kry, want almal voel hulle het hierdie Saam en jy kan, die ding is, jy kan hom beheer, soos jy kan die suiker minder maak of jy kan peanut butter. Jy kan sout bygooi, sout is ook baie lekker as jy net so 'n bietjie sout opdraai. Baie lekker. Jy kan ekstra, jy kan peanuts fyn kap. Jy kan soveel doen met hom. Sjoe. Hy lyk lekker. Kom ons So hy gaan nou oond toe. Okay, op watter grade? 180, 15 minute. As jy dink hy's gaar, haal hom uit. Jy gaan sien hy gaan ophof. Los hom laat hy so 5 minute afkoel, dan tel jy hom op en jy draai hom om. Jy sal sien onder of is hy gaar en of is hy nie gaar nie. So as hy gaar is, gaan hy sommer so nat lyk. Nee, as hy nie gaar is nie, gaan Dan hy gaan nat nat lyk, lyk. yes. As hy gaar is, gaan hy nie nat lyk nie. That's it. Fantasties. Dan gaan hy in en dan gaan hy nou in op die oond. Okay, so 15 minute later, hier sit ons. Pragtige koekies, lekker uitgemaak. Ons het hulle nou sommer so van hulle gehou dat hulle net bly daarso. So is hier wat jy nou sê, jy kan hom nou toets daar. So hy sal meer nat lyk as die. Hierdie is lekker chewy. As jy hom meer droog soek en jy soek 'n broskoekie, let it go, laat hy dieselfde kleur is as wat hy bo is, maar ek hou daarvan as hy nog binne chewy is. Hy's nie rou nie, want hy's nie loperig nie. As hy nog loperig is, dan is hy rou. Sit hom terug. Moet dit nie eet Maar dis nie. nie lekker. Jy kan eintlik self besluit hou jy van 'n harde koekie, want baie ouens hou van 'n Baie mense hou van harde van 'n valstandmakertjie, dan kou jy hom hard en dan kry jy van die ouens wat hom net 'n sagte koekie. So dit is hoe dit lyk. Is baie lekker. Jy kan, nou soos ek sê, jy kan enigiets met dit doen. Jy kan, as jy wil, 'n tart maak, kan jy dit gebruik as 'n base in 'n tart. Hierdie is soveel wat jy kan doen met dit. Sjoe. Nou toe, daar's ons episode 2. Lekker, hoe sê hulle? Handjies Handjies klap, klap, koekies koekies bak. Daar's hy. Daar gaan ons episode 2, die peanut butter Peanut butter koekie. koekie. Vertel ons jou storie.